ontdek die waarheid van die Bybel. Die boek Spreuke deel 483. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Yafashua in Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. Sou jy belangstel in enige my boeke wat ek geskryf het, dink spesifiek aan my heel nuutste boek, die boek Hebreërs, waarheid of leuen, so uiters belangrik. Dit is 'n A4 boek, 'n A5 boek, presies 500 bladsye dik, ook in kleur. Sou jy dalk belangstel of 'n vraag het of iets met ons wil deel, is nommers 0722 367 124. Ons webtuiste is https://yafashua.co.za. As dit dalk die eerste keer is dat u na die reeks kyk of luister, is uiters belangrik, gaan na deel 1, begin reg voor u reeds 'n magdom inligting gemis. Anders gaan u nooit weet wat gebeur het nie. Uiters noodsaaklik dat u inteken op die YouTube kanaal, sodat u die verskillende kennisgewings kan kry van ons studies waarmee ons besig is. Stuur ook die kontak vir die vriende en kennisses, hierdie reeks is lewensveranderend. Maak seker skryfblokpen en 'n Bybel, 33 Afrikaanse Bybel ten minste, bydraend net nie 'n 83 of 'n 2020 Bybel nie. Kom ons bid saam. Ons wil vir u vanmôre al die eer gee, Vader, vir die voorreg wat ons as Jafiste het en bereid universeel om saam te wees in die teenwoordigheid en laat u deur die Ruach HaKodesh vanmôre ons ook dan lei en leer en lei en voed met die bonatuurlike brood van die ewige lewe en die waters van die lewe, sodat ons tot voordeel van die koninkryk kan funksioneer in hierdie dag as Jafiste. Dankie vir die voorreg wat ons het om die woord internasionaal te kan bedien en dat u woord in goeie grond val waar ook al. Ons bid die salwing vanmôre op die woord in die mooiste naam. Die naam bo elke ander naam. Die naam Yafashua, elke Jafis sê halleluja. Halleluja, wat 'n blessing vanmôre om saam te wees en net aan die woord te eet en ons te versadig en dat dit vir ons net exciting is. Jy weet, om 'n jasvis te wees is om die Engelse woord is vibrant te wees, lewend, beweeglik, soekend. Joh, ons is nie passief nie. Ons is nie verouderd nie. Ons is nie in 'n kokon nie. Ons is in die krag van die Ruach HaKodesh. Ons is besig met die boek Spreuke, hoofstuk 24. Nou vanmôre begin ons met Spreuke, hoofstuk 24, vers 23, en dis waar ons geswaai het 'n maand gelede, na Hebreërs 1, Johannes 1, en natuurlik Genesis 1. Nou ek dink, as ons nou terugsit en ons draai die horlosie terug, ons kyk terug na waar ons begin het, sê 6 weke terug, of hoe lank ook al, en ons gaan kyk waar ons begin het, en dit wat ons ervaar het, dan wil ek sê, dat ek glo, u kon nie anderster, as om te groei het in die woord nie. Ek het. Want, soos wat die woord bedien was, het Jaffa dit uit verskillende hoeke vir my gegee, om te bedien, dat ek baie keer self hier gesit het, en verbaas gewees het. Ek onthou, ek kan voorbereiding doen. Maar wanneer ek hierso sit in die Ruach werk, en dis wat vir my anderste is, ek is oop vir die werking van die Ruach HaKodesh, dan kom goed deur wat ek glad nie op my notas het nie. Dat ek baie keer vir Pastoor Rika, as hy die kamera kom afsit, sê, kan jy dit glo? Dit is net skokkend. Maar dis die tyd waarin ons lewe, want die bruid moet alles weet. Halleluja. Nou glo dit as vir die groot seën gewees. As u nie seker is nie, gaan terug, gaan luister daai video's weer. Alraai, Spreuke 24 vers 23. Dit sê, ook hierdie spreuke, ek sê kennis, bonatuurlike openbaring,
is van die wyse manne, naamlik die apostels en die profete, afkomstig. Hoor wat sê hy? Hierdie spreuke, sê koning Salomo, kennis of bonatuurlike openbaring, is van die wyse manne, profete en apostels, want in die tyd van koning Salomo was daar nie apostels nie, maar profete, en dan natuurlik, ons sit ook die woord in ons tyd. Alhoewel ons nie apostels het nie, ons praat van 2000 jaar gelede, want vandag kan nie apostels wees nie, want nie een van het Jafashua gesien nie. Dis hoekom die apostel ding sommer doodgeloop het, nadat ek hom goed warm geslaan het. Verstaan? Is van die wyse manne, die profete en apostels, afkomstig. Die profete het die woord bedien, en dan die apostels 2000 jaar gelede, en dan het Jaffa dit in die hande van die Jafiste gesit. Is dit nie wonderlik nie? Hoors nie vandag in die hande van apostels nie. Dit is in die hande van die Jafiste. Omdat hulle dit gespreek en verkondig het. Hierdie bonatuurlike waarheid was so kragtig, dat dit steeds in 2026 'n totale verandering in sondaar se lewens bring. Daar's 'n verskil om te sê ek behoort aan 'n kerk of 'n denominasie of ek behoort aan 'n sekere groep mense. En daar's 'n ander ding om te sê dat daar 'n totale lewensverandering plaasgevind in my lewe, my sielsdimensie. Dit wat hier gebeur het, want my hart werk net, hy pomp net, niks gebeur in my hart nie. Dit wat hier gebeur het, het 'n totale swaai gebring in my menswees. Dit het my gedryf na 'n dieper insig in 'n waarheid in die woord. Ek hoor gereeld van mense wat sê, prof, ons spandeer 3, 4, 5 ure 'n dag in woord. Dis vir ons manna. Broer Skalk sê die ander dag vir my, toe ek met hom gesels, toe in Amerika, toe sê hy en suster, nou wil ek sê die stel, ek dink aan Wynand in die stel. Hulle sê vir ons, hulle sê, hulle spandeer 4, 5 ure in die woord, in die ou boodskappe. In die ou boodskappe. Sodat, want uit die ou boodskap uit, wanneer hulle dit weer luister, sê broer Skalk en suster Elsa, sorry suster Elsa, het net my vir 'n oomblik ontgaan. Dan ontdek hulle nuwe waarhede. En ek het dit al 'n paar keer gesê, daar's nie 'n manier dat jy my boodskappe een keer kan luister nie en my boeke een keer kan lees nie. Daar's te veel diep geopenbaarde waarheid. Nie dat ek iets is nie, Jaffa gee dit soos hy wil. So hy sê, hierdie bonatuurlike waarheid was so kragtig, dat dit steeds, dit was 2000 jaar gelede, vandag in 2026, 'n totale verandering in sondaar se lewens maak. En veroorsaak dat die bruid van Jaffa steeds streef om nougeset te wandel. Halleluja. Dis ons strewe. En weet jy wat, dis nie moeilik nie, it's not difficult. Want ons lewe nie 'n dubbelsinnige lewe nie. Dis so maklik om in heiligmaking te lewe as jou paradigm shift reeds plaasgevind het. Jy 'n kognitiewe denkwyse, 'n skuif kognitiewe denkwyse, 'n skuif gemaak het. Die Engels is paradigm shift. Om te sê ek lewe nie in die manier wat ek gelewe het nie. Ek vloek nie soos ek gevloek het nie, ek steel nie soos ek gesteel het nie, ek hoereer nie soos ek gehoereer het, en so kan ek aangaan. Paulus sê, daai ding het verbygegaan, ek is 'n nuwe skepsel in Jafashua. Die ou ding is verby. En dis hoekom apostel Paulus sê, ons neig nie na die dinge wat agter is nie, my oujaarsdag boodskap. Ons trek na dit wat voor is, halleluja. Ons vat die nuwe, ons wil nie in die verlede lewe nie. Daar is slange en daar's wurms en daar's
skerpioene en goed daar. Ons wil nie eens ons hand soontoe uitstrek nie. En ek wil in plain Afrikaans sê, dis bad news. Vergeet dit. Ja, maar prof, jy weet nie, my vernoot het my verneek met R1 miljoen. Wat maak het saak? Gaan dit jou geld vir jou teruggee? Nee. Kom ons trek na wat vorentoe is. Na dit wat Jaffa vir ons in gedagte het. Halleluja. En dis hoekom hierdie studie so belangrik is. Hy bring totale verandering. Hy bring totale menswees terug in ons. Maar alles gebeur hierso. Dit wat hier gebeur het 'n uitwerking oor dit wat uitkom en dit wat my hande doen en die plekke waar my voete heen gaan. Hoe ek funksioneer, hoe ek optree. Is dit nie wonderlik nie? Is dit nie wonderlik nie? Dat Jaffa op bo-natuurlike maniere met elkeen van ons werk. Om ons te kry om te funksioneer in sy bo-natuurlike wil. Nie my wil nie. Nie u wil nie. In sy wil. En sy wil is dat ek en u nou geset moet wandel. Halleluja. Elke dag af lê. Na al die jare. Is ons steeds besig om af te lê. So prof, julle is vol sonde, want julle, nee, die woord sê dat ons word dag per dag, word ons getuister deur die aanslag van die bose. Hierso, sê ons die mense. Die Satan het dan nie eens Jaffa gelos nie. Hy het hom getuister, toe hy 40 dae in die woestyn was. Ons vir oggend, ons anker en ons fondasie is in die genadebloed van Jaffa. Dit maak die verskil. Halleluja. 'n totale verandering. Totaal. Die bruid streef steeds om nou geset te wandel. Ons wil nie deel wees van die rabbies daar buitekant nie. Apostel Paulus kom hy sê ons is in die wêreld, maar nie van die wêreld nie. En weet jy wat, dis hoekom ons die Ruach het. Die Ruach HaKodesh, wat individueel met elkeen van ons anders te deel. Het jy dit geweet, alhoewel ek en Pastor Rika man en vrou is, ons doen verskriklik navorsing saam, sy help my baie met die navorsing, en ons doen verskillende dinge, ons doen alles saam. Maar dat elkeen nog steeds 'n individuele mindset het. Sielsdimensie het. En dit maak dat ons met mekaar oor verskillende goed deel. En dit is uiters belangrik in 'n huishouding dat dit gedoen word. Die vrou sê ek sien dit so, die man sê ek sien dit so. En dan is daar natuurlik die jong mense wat gesê, maar ek verstaan dit dan so. By die skool sê hulle so, by die universiteit sê hulle so. En weet jy wat, dis waar Jaffa ons, ek wil 'n Engelse term hier gebruik, where he molds us into oneness, is because we can differ. Omdat ons kan verskil. We can agree to disagree. Met ander woorde, dit bring nie kwaai vriendskap om te verskil nie. Ons argumenteer nie en beklei nie, maar laat toe dat die Ruach HaKodesh op sy manier werk. Ek kan vandag so voel oor 'n saak, omdat dis hoe ek opgelei was in die Bybelskool of dalk in die universiteit of waar ook al. Dis hoe ek het verstaan het. Maar die woord sê ons ken ten dele, ons profeteer ten dele, maar soos die tyd aanstap, want onthou die Vader bedien ons met dit wat ons nodig het. En ek het dalk minder nodig vandag. Of kom ek sê, ek het miskien baie nodig, maar Pastor Rika het minder nodig. Nou verskil ek van haar. Nee, hy gee vir elke een soos hy wil. En daar is niks beter om vandag te weet, dat Jaffa sê,
dat die woord wat ons bedien, is dit wat geskool is, en geskryf is, en bewaar is, en die grootste van alles, geïnspireer is, deur die Ruach HaKodesh. En dis hoekom ons dit in die salwing lewe, want die woord sê die salwing breek die jukke. Ons moet in die salwing lewe, sodat die woord vir ons meer en diepere betekenis kan kry. Soos wat die dag vorder en soos wat die week vorder, ons daaruit lewe kan put. Kom ons wees vandag die beste Javiste wat ons kan wees, vir die eer van Javashua. Tot môreoggend as Vader wil, Maranatha, Javashua kom weer, halleluja.